Ek dink wat ons nogal baie spesiaal maak, is dat ons is die eerste Africamps wat in die Noordwes en Gauteng area is. En dan ook, ek bedoel, jy kan net om jou kyk om te sien wat 'n pragtige areas hier in die Magaliesberge. Dis die mooiste uitsig en die rustigheid en die stilte is net 'n wegbreek en 'n wegkom van alles af. Absoluut. Ek dink die grootste aantrekkingskrag op die plaas is die staproete. Ons het 'n ongelooflike mooi staproete, is eintlik twee staproetes en dan sluit al twee van hulle weer by mekaar aan wat dan nou verby die rotspoele gaan. Kan ek inspring? Yes. Jy kan. Daar's 'n hele paar van hulle. As hulle een van hierdie tente bespreek, wat kan hulle alles hierso ontvang? Wel, ek dink jy is baie goed ingerig. Jy hoef regtig niks behalwe jou klere, jou swemklere en jou kossies in te pak nie. Hier is 'n gasstoof, hier is 'n airfryer, hier is 'n braaier, so wat ook al jy kies, as jy nie kan sien vir die koue nie, kan jy binne kos maak. Daar's 'n lekker kaggeltjie binne vir die winter. Dan het jy baie gemaklike beddens vir 5 persone. Maar ek weet ook by Africamps julle bied ook 'n ontbyt en 'n braaipakkie aan. Dit is nou nie gaar gemaak nie, maar ons het 'n mandjie wat ons vir jou kan pak as jy verkies. En ek het ook gehoor jy het 'n baie interessante spasie hierso waar daar diere is waar die kinders kan gaan kuier. Ons het 'n kamp met miniatuurbokkies, miniatuurperdjies, miniatuurbeeste, lamas en blouoogdonkies. Die winkel bied al die nodige dinge wat 'n ou op die plaas nodig het. Maar die groot aantrekkingskrag, dink ek, by die winkel is die Life Edge meubels. Ons het die nodige goedjies, ons het hout, ons het ys, koeldrank, so 'n bietjie alkoholiese verversingkies as jy ietsie gelos het by die huis. Vir lekker geskenke wat jy vir vriende kan koop. Dis as jy dalk so kan bietjie wys curious. wat jy in die Magaliesberg gekry het. So 'n bietjie curious, ja. Ek dink as jy hier huis toe gaan, moet jy huis toe gaan met sielerus.